Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. En ons het hierdie hele week gepraat oor daai sluise wat oop is, sluise van genade, sluise van vrede en sluise van God se liefde. Ek wil weer fokus op God se liefde, want ag, dit is so belangrik dat ek en jy net sal weet, ons is geliefd. Maak nie saak waardeur ons gaan, wat met ons gebeur nie. Maar jy sien, dis een ding om dit te sê, dis 'n oefening in jou en my lewe om die heeltyd daarop te fokus. Dit gebeur nie net outomaties nie. Ek en jy moet dit inoefen om te weet daar's 'n sluis van liefde. Kom ek vat jou 2 Tessalonisense 3 vers 5. Hoor net hierdie mooi vers. Hy sê: "Mag die Here julle gedagtes aanraak sodat julle heeltyd sal fokus op God se groot liefde, en mag julle ook verstaan wat Christus alles vir ons opgeoffer het, sodat julle ook eintyd agter hom sal aanstap." Hoor die skrif, hy sê mag God julle gedagtes terugtrek, né? En daarop fokus dat God julle liefhet. Hy sê, en mag jy onthou dat Christus sy hele lewe vir jou gegee het. Hy het die prys vir jou betaal. Hy het sonde se straf gedra. Hy het aan die kruis gesterf. En dis alles 'n bewys dat God sê, want ek het jou lief. Jy sien, ek en jy moet oor en oor toelaat dat God ons gedagtes terugtrek. Laat ons weer fokus op God se liefde. So, in my lewe, daar's iets van, ek sê die heeltyd ja. Jy sê, wat bedoel ek daarby? Ek vra myself die vraag oor en oor, het God my nou lief? Dan sê ek ja. Of ek dit voel, of ek dit sien, of ek dit ervaar by mense, of wat ook al gebeur in my lewe, vra ek die vraag, het God my lief? En dan sê ek ja. So ek wil hê jy moet vandag elke nou en dan net sê, het God my lief? Ja. En wanneer jy hierdie liefde terugtrek, jou gedagtes fokus daarop, dan besef ons, Jesus het sy lewe vir ons gegee, omdat hy lief is vir ons. Kom ons sê dankie daarvoor. Here, help ons om die heeltyd ons gedagtes terug te trek, te fokus op u liefde. Here, Christus het vir ons gesterf aan die kruis, die pryse vir ons betaal, die verhouding herstel, omdat u vir ons lief is. Dankie daarvoor, Here. Mag ons hierdie liefde beleef in Jesus naam. Amen. Goed gaan. En onthou, môre is die eredienste. Sien jou weer.